Get in. Look at that. 20 years after Starfall, and the world is still infested with stardust. It looks like the monoliths here have been reactivated too. They might hold the key to all the stardust pollution. Страх. Ах, на фиг фото стих. Ай, эсвар. Вот здесь я не знаю. Тут у нас не итог. Я, смотри, вот, да, Jy sien hier loop so 'n fucking bus hier op die grond hier rond, so spin ek op bus. Now that we've made it, let's set up a territory. Wel, hierdie en hierdie wat so loop. Ja, 6 beer. Maar ek sien hy bukkel baie keer, bukkel hy self af, want sy het hom op die grond met sy gat. Kan ek ons net agterin klim? Kijk wat ek jou sien. Ja, ek sien... Okay. Ja, ek heb staan hier, anders het al guns en shit, ek weet nie hoe die fokker hulle dit reg hier. Is to say, Ja, ek het by ongeluk my fucking machine wat jy die butterfly in het geremove. Nou kry ek nie weer een terug, ek weet nie hoe om een terug te sit nie.
Ja, ja. So groot gebou. Waar is jy nou min of meer? Ja, hy is hier. Ja. Ek gaan hier op, staan op die brug. Dis reg, ja. En hier is ook een maaslik krokodille ook hier so. Hier is ek al 3 van hulle doodgemaak. Ja. Jy bus moet dit nou op die Jy binne in die bus. Look.
1999, né? Give me my best fact. Yes. Jezus, ja, ik ga hier eerst daar en dan gaat het loot ik daar binnen eigen plekken. PDE-01-00199, yes, maar kom. Reason play, yes, confirm. Fuck, they just fell off the wall. Wat gebeurt hier door? Ja, ik ook oké. Kijk eens wat ik jou kan zien. Ja, en ik kan niet brug.
Nou, my kar het goed gestaan buite. Soos baie zombies. Die wil bij daar komen, waar is jij nou? Maar nee, ik sta niet zo bij die trappen hiervoor. Kijk, hoor jou. Sneeuw. Dit kan ek jou nie sien nie. Ek staan hier by die vier karre hier buite. Ja. As vandag klomp my wat ek vandag gesien het. Maar kan jy nie daarom my buis hier sien? As jy op die brug staan, dan sien jy jou rechterkant. As jy daar waar die garage uitkom, waar die kar is hardloop oor die brug, dan sien jy in jou rechterkant. Nee. Myne is plat. Hy het 'n plat dak. Hy is nog nie geverf nie. Kijk eens hoe je auto van French. Ik google het gauw.